gevra, wag net. Gas chamber for all. Take one. Take one. Asse, kom. Yes, as jy gaan hom laai. Staan jy op die patiepot. Yes, as jy gaan ons poes om die heiting kom. Ja, maar wag, jy dan sou by die deur staan. Nee, fokus as iemand wil byl moet hom op byl. Yes, as jy gaan as jy deur kry. Jy gaan as jy deur oop kry. Jy bench. Ek moet maar die deur oop maak. Okay, oh, wait, for this fucking thing to start with. Jack. Ik moet hem alweer. Let go. Yes, sir.